Hier is byvoorbeeld bandiete. Hulle het ook hul eie reëls van verhoudings, reg? Ja, hulle slaan en vermoor mekaar daar, maar hulle het sekere reëls. En hierdie reëls, byvoorbeeld, sê hulle, dele van hierdie reëls is in hulle ontwikkel. Dit is wat ons prewet noem. Dit wil sê, voor die wet was daar rituele wat later in die vorm van spesifieke wetenskappe en dokumente in wetgewing omskep is. Ek is 'n prokureur in die vorm van regsdokumente en so aan. Dit wil sê, bandiete, hulle veg met mekaar. Maar dit beteken nie dat hulle elke dag op mekaar skiet nie. Dit beteken dat hulle tot 'n ooreenkoms kom. Hulle het mekaar geskiet, gaan sit, die verliese in ag geneem wat die een kon doen, wat die ander kon doen, die bende, en tot 'n ooreenkoms gekom. Hierdie kant van die straat, jy roof, vorder hulde, aan hierdie kant, ek roof. Vorder hulde, vorder van die stalletjies. En dis al, die oorlog is verby. Toe het teenstrydighede opgehoop. Een van hulle het besluit dat hy reeds skool was, hy het nie 500 bandiete daar nie, maar reeds 1000. En weer, Of 'n ander woord. Ja, of 'n ander woord. Weer 'n oorlog waaroor weer ooreengekom is. Wel, in beginsel werk die meganisme van die mensdom op dieselfde manier, net dit word wet genoem. Dit wil sê, in wêreldoorlog ooreengekom.